Goeiedag julle en welkom hier bij FarmSpace. Hier achter mij staan een lekker John Deere 8600 kilo voermachine 2018 model. So, as jy nie mark is vir ene, maak seker dat jy die VS Groeis groepse veiling bywoon die 20ste Augustus. Dit is een fysische veiling hier op Vrede, of jy kan online, kan jy dit dan ook nou bie. So, kom eens kyk hier die machine een bykie deur, en ja, en nou as jy een bykie financiering nodig het vir die veiling, Oxen Finance is die ouwens, en dan Newcar is die afslaars van hierdie veiling. So, kom eens kyk hier die machine deur. Right, John Deere 8600 kuilvoer machine met een kop bij. Nou, hoe dit gaan werken is dat, dat die kop in die machine gaan gesplit word op die veil, en dan gaan hulle die kop opvul, die machine opvul, en dan gaan hulle altoe opvul. So, die ene wat dan die beste bod daar gee, kan dan die pakkie huis toe vat. So, kom ons gaan hom sommer 'n bietjie vinnig deur. Ek is hier in die voorkant. Ek is sommer hier met die kop begin. Nou, ek moet nou bieg. My kennis met die kuilvoermachine is nie seker wat dit moet wees nie, maar ek kan daar steeds vir julle wys as ek enige slytasie sien. So, ek gaan sommer nou hierso by die tafel begin. Ek kan julle sien hoe lyk hierdie snybord in die onderkant. Hoe lyk al hierdie vingers? En ek moet nogal sê, dit lyk nie vir my of hier enige te veel slytasie op die kop is nie, en hier is ook niks gebuig wat ek kan sien en wat gebreek is nie. So alles dis lyk hier vir my mooi en reg. Tot in die onderkant, die skietplate hier in die onderkant, lyk vir my of hulle nog in goeie toestand is, en ek kan geen skade sien in die onderkant van hierdie kop nie. Niks waar klip om gestamp het of gebuig het of enige ietsie. So, ek dink een mens kan dan nou sê die kop is in een goeie tweedehandse toestand. Dan hier so by ons dromme in die voorkant. Ek gaan nou nie tot by die lemmeke uitkom van die machine nie, maar ek het een minste vele wees like hierdie dromme en al hierdie vingers, hier is nog redelijk vleis op hulle, so hulle kan ook nog een eentje gaan. Dan die machine self, overal, prachtig. Hier is niks plate en goeders wat gebreek is. Ach, daar is nou een beacon, wat nou dalk missing is, die mens dalk het vervang. Die shoot, hier so wat ons het, hier so is niks wat gebuig is nie, of wat gebreek is nie. Kan enige duik in hom sien waar hy ergens in iets vastgeslaan het of vastgerei het. So, alles lyk vir my mooi. Ons bande, die machine het Michelins op, dit is een 2x4, dit is nie een 4x4 machine, dit is een 2x4. Ons band size, wat is 838 wat ons op het, op hom. Ja, 870 R38, met sien, ach, hier is nou een houtjie binnen hom, maar wat die loop aan betref, eindelijk nog baie netjies. Hierdie loop is nog ten minste 55-60%. Dan, hier so is die serial nummer, ons gaan hom sommer roep machine 1-8-5-1-6-5-1-3 op die veiling, en we weet die mens, daar kan jy sien, hy is gebouw in 2017, maar hy is verkoop in 2018. Right, hier in die binnenkant, hier kan ons een paar body panels sien, dis maar net die body panels wat hier moet opkom, wat dan nou die welfbanke dan nou toe hou, maar ons gebruik sommer nou die geleentheid, ek kan ek vir julle wys, die machine is my baie mooi skoon, as julle nou hier kyk, hier is niks oor die lekke wat die mense sien nie, alles dis is mooi, en dan nou ook hier so waar die kerwer sit, hier kan ek vir julle sê dat die enige probleme is nie. Ons baarsel op ons radiator, op die screen is nog mooi, en die radiators is ook nog allemaal mooi. So, ons achterbande is a size, is die bande is so'n bietjie vol modder, ek kan hulle sien nie so. So achter het ons 26, 75, 30 wat ons op het, so is like 'n breie band wat hy op het, en kom ons maak som hierdie plaat op, dan kom ons hier so aan die kant van die engine, en jy kan sommer sien, hier so onder die machine, hier is niks oorlekker, en hier soekie
ou olie lekker wat reg gemaak is. Die alles is lyk nog enig baie mooi netjies en skoon. Net vir julle so wys. Ja, so na ons venster kant toe vir julle draai. Dan kan julle sien hoe dit daar lyk. En dan hier agter. Hier is maar net die voorkant van die enjin. Is nou niks regtig om te rapporteer nie. Maak my net vir julle wys. En dan die kant kan jy sien, hy is gediens met so oorspronklike filters op en alle lekker dinge. En alles is hier is nog mooi heel. En reg ons drombeld. Ons drombeld lyk nog baie mooi. Al kan jy sien is die groewe en daar is die bokant van die beld. So daar is absoluut geen probleme daar nie. Dan kom ek net 'n bietjie vir julle binne in. O, ek gaan net hierdie kant se bande vir julle ook net wys. Hierdie band het geen merke op hom nie, so hy is nog mooi heel en ook hierdie agterband. Hy is ook heel mooi. So kom ons klim in. Nou as ek vir julle hoeveel ure die masjien op het. So deur maak mooi oop en toe. Dan ons sitplek, jy kan sien die sitplek het nog 'n bietjie plastiek oor en die ene het ordentlike oortreksel. Dan ons knoppies se alles is hier ag jy kan nou sien die ene het nou so 'n bietjie gewerk, maar dit is mos anders van selfspreekend dat hy bietjie sal afgaan, maar die knoppies werk nog almal mooi. Daar is nie fout met die knop nie, al die knoppe werk in die binnekant. Dan ons dak van ons masjien is ook nog baie mooi. As er veel radio in. En dan kom ons op by die ure. Ek weet nie of julle sal kan sien nie, maar ons het 2786 engine ure en 1630 drom ure wat ons op hierdie masjien het. Natuurlik gaan hierdie masjien verkoop word sonder die twee rigting radio, dit is die kliëntsin. Ja. En verder kan ek vir julle net gou 'n videoetjie maak van hoe jy start. So, soos vir julle video van hoe die masjien opstart. As jy hulle daai het jy hom 2018 John Deere 8600 kilovoer masjien op die VS Groeiers groep se veiling. Ons laat vir julle linkie bo vir onder gaan kyk wat s'n nog op die veiling. Gaan 'n lekker besigheid wees. Eers al die voorkant af. Lekker dag verder. Totsiens.